Goeiemôre almal. Die wat my nou nie ken nie, ek is Belinda. Vir 16 jaar van my lewe was ek 'n drug addict gewees. Ek is nou 7 jaar skoon en ek was gevra. Ek was gevra in Februarie al om my getuienis te gaan lewer in Bloemfontein nou donderdag wat verby is. My vlugte was bespreek, alles was reg. Ek was oor selfvertroue, vol van selfvertroue want almal het my ingebid. Die Here was aan my kant, die Heilige Gees was by my. Ek kom by die lughawe 15 minute vroeg en ek is vol selfvertroue, ek gaan hierdie dinge doen. My speech is uitgewerk, alles is reg, alles is in orde. Mis my check-in met 2 minute. Daar kom al die curveballs, al die uitdagings en ek dink vir myself, okay, challenge accepted. Ek gaan in Bloemfontein uitkom, maak iets af wie wat doen nie. En ek gaan na die kaartjiekantoor toe en ek vra wat kan ons doen? Hulle sê daar's geen ander vlugte Bloemfontein toe nie. Sorry mevrou, weet jy wat gaan jy nou doen nie? Ek sê maar ek moet 6 uur vanaand daar wees, ek moet iets doen. Ek is in trane, my man is saam met my in trane. Hulle sê ek ken nie meer ons vlugte, Lanseria en Ouer Tambo. Ek sê okay, wat sien ons die vroegste? Hulle sê Lanseria. Ek sê ek kan nou sit my op daai vlug, ek gaan Lanseria toe. Ek sê maar daar besluit ek gaan ek verder doen. Kom by Lanseria aan, ek sit langs 'n vrou, sy sê ek het 'n shuttle Randfontein toe. Okay, nou kom ons gaan Randfontein toe. Daai shuttle sal ons Randfontein toe. Ek bel my man se niggie, ek sê hoorie ek sien Randfontein ek by Ouer Tambo uitkom. Kom haal my. Hulle ry 'n uur rond en soek vir my, hulle kry my nie. Toe loop ek nou 'n hoek toe, toe kry hulle my daar op die hoek. Hulle vat my Ouer Tambo toe, ek's 2 ure vroeg daar vir my vlug. Ek sê check my net in, hier gaan ek sit by my boarding gate. Ek gaan net ons sit en wag vir my vlug. Hulle sê mevrou, jy's te vroeg. Ek sê gee nie om nie, check my in. Ek gaan net ons sit en wag. Hulle check my in, ek gaan sit daar en wag vir my vlug. Ek vlieg 4:30 Bloemfontein toe, kom 5:30 daaraan. Jaag na die hotel toe. Toe moet ek net myself bad en aantrek en alles soos normaal. My hare, my nails en my make-up sou gedoen word. Daar was afsprake gemaak vir elke dingetjie. Ek het uitgesien daarna en dis dit net weggevat. Maar ek sê Here, U is my make-up artist, my hare, doen U dit, help my net asseblief dat alles smooth loop. Ek het die mooiste krulletjie langs my kop gehad. Ek sê dankie aan die Gees, ek het mos nou die beste haarkapper gehad. Kom by die venue aan, vergeet my speech in die hotel. En my tablet wil nie oopmaak nie, niks wil werk nie. Ek dink, okay, nou gaan iemand weer my praat, Here. Ek gaan praat daar, ek het smooth gepraat, harte was aangeraak. Ek het my ding gedoen, ek het my kant gebring en die Here het my deurgedra tot daar. En ek wil net dankie sê vir elke een van julle wat vir my gebid het. Ek weet dit was julle wat my deurgedraai. Dankie Heilige Gees dat ek daar kon uitgekom het en weer veilig teruggekom het. En dan gaan ek nog meer en meer getuig vir die Here. Thank you.